Goedemorgen allemaal en baie welkom weer vanmorgen bij ons ochtendoordenking. Daar op een maandagochtend, begin van een nieuwe week, nieuwe regulaties wat gisterand weer in werking getreed. Interessante tye, tye wat ons, ek dink nie een keer seker is van wat morgen gaan gebeur nie, maar tye wat die Here nog steeds getrou is, tye wat die Here nog steeds met elkeen van ons kom praat. Volgend lees ons weer een paar verse uit 1 Petrus hoofstuk 3, en ons gaan morgenoggend dieselfde verse lees. Die eerste vers gaan oor wat moet ons houding wees teenoor mekaar, onderling as gelowiges, en dan van morgen af, of morgens gedeelte oor, wat is ons houding in die samenleving. 1 Petrus 3, vanaf vers 8. Ten slotte, wees allemaal eensgesind, medelijdend, liefdevol, goedhartig, nederig. Moet nie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. Daar staan geskrywe: as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Die Here sorg vir die opregtes en luister na die hulpgeroep, want hy tree op teen die wat kwaad doen. Geliefdes, Petrus kom en in hierdie brief kom troos hy gelowiges. Petrus kom troos sy lesers, en in die eerste hoofstuk of twee roep hy gelowiges tot 'n gelowige, goddelike, onderdanige lewe, waar hy begin deur die rede te gee waarom ons hierdie onderdanige lewe moet lei. Want die Here gee vir ons 'n sekerheid, die Here gee vir ons 'n ewige hoop, die Here gee vir ons 'n erfdeel tot in ewigheid. Dan kom hy en uit die uitbreiding oor 'n oproep vir jou en my om heilig te lewe. Wees heilig, want ek is heilig, en hy het verduidelik waarom. Hy verduidelik aan ons die behoefte en die noodsaaklikheid om onsself aan gesag te onderwerp. Hy het gister met ons gepraat oor die verskillende rolle tussen mans en vrouens. En nou begin Petrus sy brief saamvat in 'n reeks kort eenvoudige stellings oor 'n onderdanige Christelike lewe. Wat 'n verskil sou daar nie in die samelewing en in die kerk van Christus gewees het as ons nie die riglyne van Petrus in ons tyd sou volg nie. Petrus kom en aan sy lesers gee hy 'n oproep om eensgesind te wees, om in 'n eenheid van gees te wees, 'n eenheid van gees te hê, in die band van vrede. Petrus kom roep sy lesers op om geloof in die Here Jesus Christus te hê, om aan die evangelie van genade vas te hou, om in harmonie met mekaar te leef. Maar weet jy, so roep hy ons ook vandag op. Hy kom roep ons ook op om sympatie met mekaar te hê, om onsself oor 'n ander te ontferm, en om empatie te hê in beproewings en moeilikhede wat ons broeders en susters in Christus deurmaak. Nou weet ek, elkeen van ons gaan ook deur beproewinge en moeilike tye. Elkeen van ons het ook vertroosting en ondersteuning nodig van tyd tot tyd. Maar Petrus kom roep ons op om ander te help en te vertroos. Petrus kom roep ons op om daar te wees, om ander te ondersteun en ander aan te moedig. In 'n tyd waar al hoe meer mense kouer en donkerder word, al hoe meer mense beskoon tog, wegraak
in een wereld, een warboel van onzekerheid, word jij en ik opgeroep om ons Christen broers en zusters lief te hebben. Ik heb gisteren een gesprek met een jongman gehad. Hij heeft aan mij gevraagd: wat is die einddoel? Waarom is ons als Christen hier? En hij heeft zijn vraag zelf geantwoord. Hij heeft gezegd: die Heere Jezus Christus heeft twee opdrachten gegeven. Je moet die Heere jou God lief hê en jou naaste soos jouself. Hierdie tyd waarin mense al hoe kouer, al hoe donkerder word jy en ek opgeroep om te sorg, word jy en ek opgeroep om te bid, dat hulle mekaar moet lief hê, om te bid dat ons ander kan lief hê op dieselfde manier as vir die Heere Jezus Christus ons lief gehad het. Nee, lief hê. En dan roep hy ons om sagmoedig te wees. Dan roep hy ons om 'n nederige houding te hê. Ek het so paar weke terug in 'n preek gevra, wat beteken sagmoedig wees? Dit beteken om krag onder beheer te hê. Die krag van Christus wat in my is, deur sy Gees wat in my woon, onder die beheer van God te hê. Jy en ek moet sagmoedig wees, jy en ek moet nederig wees in 'n selfsugtige wêreld wat al hoe meer vyandig raak teenoor die dinge van God. Sit nie by die Here Jesus Christus wat van elkeen van ons verwag nie, om medelee te betoon met diegene wat verlore is en seer gemaak is, om Christelike hoflikheid te betoon met almal met wie ons in aanraking kom, om die Here se gesig te wees, om die Here se hande en sy voete en sy getuienis te wees, om hartlik te wees op en vol genade en waarheid ter wille van Christus. Hier is 'n oproep van die apostel Petrus, en ek dink ons elkeen gaan saamstem as ons hierdie oproep van die apostel toepas, as ons dit ons eie maak om eenders denkend en sympathiek te wees, om eensgesind te wees, om ons medegelowiges lief te hê en medelydend te wees in ons harte. Dan sou ons die opdrag van ons Here nakom, om lief te hê soos wat hy ons ook lief het. En daardeur sal almal weet dat ons, jy en ek, sy disippels is. Dat hierdie oproep het nie net gekom aan Petrus se lesers en luisteraars, maar het is jou en my deel vandag. Kom ons maak dit 'n werklikheid. Kom ons bid saam. Se liefdevolle God en Hemel Vader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons vanoggend het om hierdie week weer so saam in U naam te begin. Dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om saam met U 'n pad te kan loop. Ja, Here, dat U ons nie maar net los nie, maar dat U Uself deur die woord aan ons kom openbaar, ook vanmôre. So belangrik. Dat U vanmôre vir ons kom sê dat ook ons moet nederig wees, maar in ons nederigheid is ons U hande en U voete. Moet ons U liefde en U barmhartigheid en U medelee uitleef. Lei ons deur hierdie dag, lei ons deur die Heilige Gees wat in ons woon, om net dit te doen en net dit te wees wat U van ons wil. Maak ons bereid, Here, om stil te word, te luister en te leef soos wat U dit van ons vra. Dankie, Vader, vir onophoudelike genade.
ja, Here, genade wat aanhou en aanhou en aanhou, so groot soos wat U liefde vir ons is. Genade so groot, Here, dat U vir ons kom sê, as ons sondes bely, sal U dit vergewe, en daarvoor dank ons U. Daarvoor loof en prys ons U, dat ons rein voor ons Vader in die hemel kan staan. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liefdes, ons sing vanmôre saam oor daardie smagting om by die Here te wees. Ons sing Psalm 42, die eerste, die derde en die vyfde vers. Dis mag elkeen vandag 'n geseënde dag hê. Mag ons werklik eensgesind wees, eensgesind leef as kinders van die Here. Ons sien mekaar môre oggend om 6:00 weer vir ons oggendoordenkings. Totsiens.